Hallo julle, dis Emil en vandag wil ek 'n eksperiment doen wat ek op die internet gesien het. Dis die Coke en die Mentos challenge. So wat jy doen is jy koop vir jou 2 liter Coke en dan so 5 of 6 Mentos. Dan sit jy die Mentos in jou mond en soos jy die Coke oopdraai, spoeg jy die Mentos in die Coke in en probeer die Coke drink. So apparently gaan daar een of ander vulkaan uitbars. Maar ja, kom ons kyk maar of dit is soos wat dit lyk op die internet. So vat die Mentos, dan sit jy almal in jou mond. Alright, oopkry. Want dis daar sit hulle mos die Mentos in sulke pakkies. Elkeen op sy eie pakkie. Koffie en nou so 3 4 5. Okay. Dan draai jy Coke oop. Dan spoeg jy haar in. Oh, dis baie cooler as wat hulle op die internet sê. En dis hoe jy die Coke Mentos challenge doen. Gaan probeer dit by jou huis. Bye.